Die 7de, 8de en 9de Augustus is kragdag. As julle belangstel en ek dink is 30.000 mense wat daar so deurgaan op 'n slag. 36.000. So vir die 3 dae ons kry stalletjies daar. So dit is beskikbaar vir ons lede en hulle kan daar 'n stalletjie kry. Dit is R1800 vir 'n 2 meter by 1 meter sonder 'n tafel. As jy 'n tafel wil hê, is dit R150 ekstra. Daar sal altyd mense by die stalletjies wees, so jy hoef nie altyd self daar te wees nie. Ander mense kan jou ook help. Omdat ons skouerstuur is, help ons mekaar. So elkeen gaan die ander mense help met hulle goed verkoop daar. Maar ons moet so vinnig as moontlik weet wie gaan belangstel. So ons sal dit waardeer as julle ons laat weet so vinnig as moontlik dat ons al die reëlings kan tref. En dan sodra ons al die reëlings het, sal ons vir julle kan uiteensit waar julle tafels gaan wees, want ons gaan tente opsit dan. So jou tafel is binne 'n tent en jy kan die goed op die tafel dan uitstel. Wat jy moet saambring is tafeldoeke wat tot op die grond gaan, 'n stoel, besigheidskaartjies, pamflette, versnapperings, water en al daai. Dis vir jou eie rekening. Jy moet sorg dat jou mannetjies beman word ten alle tye, maar jy kan mos jou buurman gaan jou ook kan help en so aan. Jou stalletjie netjies hou en moenie eet by die tafel. Dit lyk nie goed as jy by 'n tafel staan en eet nie. Mense wat vloeimark te doen en so aan, weet dit, die eet daar agter, die is nie voor die mense. Dankie.